Welkom by vandag se video. In hierdie sessie gaan ons ondersoek hoe befondsing het sukses ondersteun deur te kyk na verskillende modelle wat gebruik word om het projekte en inisiatiewe te finansier. Het begroting ken fondse toe om doelwitte te ondersteun. Kapitaalbegroting fokus op langtermynbeleggings soos die opgradering van 'n datasentrum. Operasionele begroting dek roetine-uitgawes soos sagteware lisensiering en instandhouding. Projekgebaseerde befondsing ondersteun geprioritiseerde IT-projekte soos die ontwikkeling van 'n kliëntgerigte mobiele toepassing. Koste-voordeelanalise help om potensiële opbrengste te evalueer, soos om inkomstewinste uit die bekendstelling van 'n aanlyn betalingsstelsel te beraam. Dankie dat jy ons video oor befondsingsmodelle vir het inisiatiewe gekyk het. Die keuse van die regte benadering help om langtermyn sukses en belyning met besigheidsdoelwitte te verseker.